Hallo julle en baie baie welkom by ons online podcast. Dit is vir ons so lekker dat elkeen van julle vandag hier saam met ons ingeskakel het. En dit is vir ons so groot voorreg om nog steeds kerk te en nog steeds God se woord uit te kry, ten spyte van die restrictions, ten spyte van die regulasies. En ek is so bly dat jy vandag saam met ons ingeskakel het. Voordat ons begin, kom ons bid saam. Here, baie baie dankie vir elke persoon wat vandag saam met ons ingeskakel het op hierdie podcast. Here, mag hulle regtig waar u woord beleef, mag hulle u aanvaarding beleef en mag hulle hoor wat u vandag oor hulle lewens sê, Here. Mag hulle weet dat hulle hierdie boodskap spesifiek hoor vir 'n spesifieke rede vandag. Mag u met hulle praat, mag hulle harte oop wees vir dit wat u vandag met hulle wil deel. Ek bid dit in u naam alleen. Amen. Vandag wil ek graag oor 'n topic gesels wat ek glo elke persoon iewers in hulle lewe al mee gesukkel het en ek glo vir baie mense is dit 'n daily struggle, dit is iets waarmee hulle elke liewe dag sukkel en dis identiteit. Identiteit is iets wat vir ons so belangrik is, maar dit kan soveel seer in ons lewens veroorsaak wanneer ons dit nie reg aanpak nie, wanneer ons nie reg die regte perspektief hieroor het. En die ding is, identiteit is vir mense so belangrik want ons almal wil voel dat ons inpas iewers. Ons almal wil voel dat ons behoort of dat ons belang en dat ons aanvaar word iewers in ons lewens. Dis menslik van my en jou om so te voel. Maar die probleem kom wanneer ons die teenoorgestelde van dit beleef, wanneer ons rejection beleef, wanneer ons voel dat ons nêrens inpas nie, dat ons voel dat ons alleen is, dat ons voel dat niemand ons aanvaar vir wie ons regtig is nie. En hierdie goed veroorsaak soveel seer en insecurities en swak selfbeeld in my en jou lewe en vir soveel mense veroorsaak dit dinge wat hulle gedagtes impakteer, dinge wat hulle dade en hulle leefstyl impakteer. So dit is so belangrik dat ek en jy die regte perspektief en die regte waarheid het oor identiteit wanneer dit kom by my en jou lewe. Jy sien, soveel keer gaan soek ons ons identiteit in die wêreld. Ons gaan soek ons identiteit by vriende, familie, mense by die skool, mense by die werk, jou sport, jou akademie, wat ook al vir jou belangrik is, wat ook al jy voel, jy wil daar aanvaarding kry. Ons gaan soek ons identiteit daar. Maar die probleem is dat mense gaan ons nog steeds teleerstel. Mense gaan ons nog steeds seer maak. En die wêreld gaan nooit vir ons die stabiliteit kan gee nie. Ons kan ons werk verloor. Iets kan gebeur en jy kan dalk nooit weer sport nie. Dinge gaan verkeerd. En die wêreld is 'n donker plek. Die wêreld is 'n seer plek en ons almal beleef dit nou in hierdie tyd. Dinge is onseker en niemand van ons het standvastigheid in mense of in die wêreld nie. Jy kan selfs mense verloor vir wie jy lief is, by wie jy hierdie aanvaarding en hierdie identiteit soek. So dit is so belangrik dat ek en jy ons identiteit in God gaan kry, want hy is die enigste een, die enigste plek waar ons standvastigheid kan kry in ons identiteit. Ek het 'n quote gehoor wat so mooi was, dit sê, "If people are your only source of validation, you will always end up empty." Nee, sinds is wat ek hierdie voedselkleersel in hierdie water gegooid wat my en jou lewe represent, het die water vuil geword, het die water anders geword as wat het was. Dit is nou nie meer skoon en puur nie. En dis wat gebeur wanneer ek en jou ons identiteit in die wêreld gaan soek. Sien, die skoon water is hoe God my en jou lewe uitbeplan het. Hoe hy my en jou identiteit geskep het om te wees. Maar ons laat baie keer toe dat die wêreld en die mense se opinies en die duiwelse leuns en opinies wat ons oor onsself het, hierdie identiteit kom beskadig, hierdie identiteit kom verander in iets wat dit nie eintlik is nie. Iets wat dit nie behoort te wees nie, iets wat dit nie veronderstel is om te wees nie. Iets wat God nooit oor my en jou lewe gedroom het nie. En hierdie identiteit kom en ons verander dit en ons wil inpas en ons doen dinge wat ons nie eintlik wil doen nie, ons doen dinge wat ons nie veronderstel is om te doen nie. Net om aanvaarding te kry. Net om te voel, hierso pas ek in. Hierdie mense aanvaar my. Hierso voel ek aanvaar, hierso voel ek dat ek goed genoeg is. Maar hierdie dinge en wat ons aanpak, hierdie dinge wat ons doen, kom maak my en jou seer. Wanneer ons ons identiteit verander en aanpas by die wêreld, dan is ons besig om iemand te wees wat God ons nie created het om te wees nie. Ons is besig om skade te rig aan dit wat God vir my en jou beplan het. En dis die heel eerste punt wat ek vandag oor wil gesels is, God kom gee vir ons ons ware identiteit. En ons lees dit in 1 Petrus 2 vanaf vers 9, ek lees dit in Engels, dit sê, "But you are not like that, for you are God's chosen people. You are royal priests, a holy nation, God's very own possession. As a result,
you can show others the goodness of God. For he called you out of the darkness into his wonderful light. Once you had no identity as a people, now you are God's people. Once you have received no mercy, now you have received God's mercy. Dear friends, I warn you, as temporary residents and foreigners, to keep away from worldly desires that wage war against your very souls. Be careful to live properly among your unbelieving neighbors. Then, even if they accuse you of doing wrong, they will see your honorable behavior, and they will give honor to God when he judges the world. In hierdie vers kry ons ons ware identiteit. In hierdie vers hoor ons wat God oor my en jou sê. Hy sê ons is 'n royal priesthood. Ek en jy is royalty. Ons is geroep in God se koninklike familie in. Hy gee aan elkeen van sy kinders hierdie identiteit as royalty. Dit beteken ons is op 'n plek waar ons deel is van die koning van die heelal se familie. Ons is op 'n plek waar ek en jy as seuns en dogters, prinses en prinsesse is in hierdie wêreld. En God kom gee vir ons hierdie identiteit. En hy het geweet ons gaan dit nooit self kan verdien nie. Niemand kan net in 'n paleis instap en gaan, ek wil deel wees van die royal familie asseblief, en almal gaan, ja, kom in. Nee, jy moet dit verdien, jy moet iets doen om daar te kom, of jy moet gebore wees in hierdie familie in. En God het geweet, ek en jy gaan nooit iets kan doen om daar in te kom nie. Ek en jy gaan dit nooit op ons eie kan regkry nie. Daarom het hy sy seun gestuur, daarom het hy die koning van die heelal afgestuur om vir my en jou te sterf, sodat ons kan gebore word in hierdie familie in. Sodat ek en jy, we can be born again into his family. Ons kan royalty wees hier op aarde. En hy het geweet dat ek en jy gaan foute maak. Hy het geweet ek en jy gaan dit nooit regkry nie. En dis is hoekom hy Jesus vir my en jou afgestuur het. Ek dink nie ons sal ooit die impak van dit besef wat dit beteken om deel te wees van sy royalty, om deel te wees van sy koninklike familie nie. Tweedens sê dit, you are a holy nation. So om holy te wees beteken om anders te wees. Ek en jy moet uitstaan bo die res. Dit beteken nie ons dink ons is beter as enigiemand anders nie, inteendeel. Dit beteken net ons moet anders te lewe. Ons lewens moet anders te lyk as die res van die wêreld. To be holy is to be set apart. Ons is so gefokus en so behept om jou om in te pas of om deel te wees. Om in te blend by die wêreld. Maar God sê vir ons, you are a holy nation. Ek het jou apart gesit van die res van die wêreld. Jo, jy is in hierdie wêreld, maar jy is nie deel van hierdie wêreld nie. God sê vir ons dat my en jou lewe moet heilig wees. En om heilig te wees beteken nie jy moet een kant in 'n hoekie sit en niks met enigiemand te doen wil hê nie. Dit beteken nie jy moet dink jy's beter as enigiemand anders nie. Dit beteken net jou lewe moet reflect dat God iets nuut kom maak het in jou lewe, dat God jou nuut maak het, dat hy jou 'n nuwe identiteit kom gee het. Ons gaan nooit 'n invloed kan hê op hierdie wêreld as ons presies is die wêreld lyk nie. Jy sien God het vir my en jou 'n roeping kom gee om sy woord en sy waarheid uit te leef van die res van die wêreld. Daai vers sê we can show his goodness to the people around us. Maar ons gaan dit nooit kan regkry as ons soos die res van die wêreld lyk nie. Jy sien, as 'n alkoholist byvoorbeeld na sy seun toe gaan en sê jy moet nooit drink nie. Gaan hy seun na sy pa kyk en gaan, hoekom gaan ek vir jou luister? Jy doen dan presies die teenoorgestelde. En is baie keer so in die wêreld. Mense kyk na Christen en sê hulle is hypocrites of hulle judge net almal anders. Maar dis hoekom ek en jy moet anders te wees. As ons lewe represent wat die Bybel sê, gaan mense ons woord vat, gaan mense luister wat ons sê, gaan mense kyk wat ons doen, en ons gaan die wêreld so kan beïnvloed. Een persoon op 'n slag. Ons moet God se goedheid aan ander mense wys. Ons moet deel wat hy in ons lewens doen. Ons moet testimonies gee oor wat se goedheid, wat se amazing dinge, wat se miracles hy in my nuwe lewe doen. Hebreërs 12 vers 14 sê, without holiness, no one will see the Lord. As ek en jy nie heilig is nie, as ek en jy nie 'n heilige lewe leef nie, gaan mense God mis. Ek en jy het hierdie opdrag gekry. En ek en jy moenie in die pad staan van iemand anders om Jesus te ontmoet nie. Inteendeel, ons moet daar wees en ons moet hulle wys wie God is, wie Jesus is.
voordat ek en jy Jesus ontmoet het, het ons nergens gehad om ons identiteit te vestig nie. Ons het rondgeval in die wereld en ons het seer gekry van een plek na die ander, van een persoon na die ander. Maar die dag toe ek en jy Jesus ontmoet het, het ons een standvastig identiteit gekry. Het hy vir ons kom sê, jou identiteit is nou in my. Johannes 1 vers 12 sê, aan almal wat hom echter aanvaar het, as jy jou hart vir Jesus gegee het, die wat in sy naam glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hy het vir my en jou die autoriteit en die reg gegee om sy kinders te wees. Hy het vir my en jou kom sê, as jy my naam aanroep, as jy sê ek is die koning van die heelal, as jy my aanvaar as koning van jou lewe, kom gee ek vir jou hierdie nuwe identiteit. Hierdie nuwe identiteit as kind van God. En jy sien, wanneer ons identiteit in God kom vestig, dan kom maak hy ons niet, kom maak hy ons skoon. En kom vat hy al hierdie dinge wat ons identiteit kom aantas het, kom vat hy al hierdie dinge waarin ons identiteit kom vestig het, en hy kom maak dit niet, hy kom maak ons skoon. Van die binnenkant, daar was hy ons. En hy sê, jy is nie meer jy verlede nie. Jy is nie meer wat jy oor jouself sê nie. Jy is nie meer wat mense oor jou sê nie. Jy is nie meer wat met jou gebeur het nie. Jy is nie meer 'n sportman of 'n sportvrou nie. Jy is nie meer deel van die populaire groep nie. Jy is nie meer hierdie persoon wat hierdie werk doen nie. Jou identiteit word nie gevestig in hierdie goeders nie. Jou identiteit word nou gevestig in my. Jy sien, die duivel is so bedreig deur hierdie identiteit. Hy is so bedreig, want hy weet hoeveel krag en autoriteit daarin lê. Hy weet hoe sterk ek en jy raak, wanneer ons hierdie identiteit aanvat en aanvaar. En daarom gaan hy dinge oor ons pad stuur. Daarom gaan hy temptations oor ons pad stuur, wat ons wil laat struikel. Hy gaan struikelblokke in ons pad sit. Want hy wil nie hê ons met hierdie identiteit aanvaar nie. Hy wil nie hê ons met Godse aanvaarding oor ons lewens voel nie. Hy wil nie hê ons moet voel dat ons inpas in Godse koninkryk nie. En hy is bedreig deur dit. En hierdie verse waarsku ons spesifiek teen dit. Dit sê moenie dinge doen wat nie van God af is nie. Moenie dinge doen wat jou gaan laat seer kry nie. Moenie teen Godse woord gaan nie. Want weer eens gaan jou identiteit aangetast word deur dit. Weer eens gaan die duivel dit gebruik. Hy gebruik spesifiek daai temptations weer teen jou as jy vir dit val. Hy gebruik dit om jou minderwaardig te laat voel. So hou altyd aan om die regte ding te doen. Hou altyd aan om God se wil te soek en sy koninkryk eerste te sit. Die tweede punt is, ons moet geken word aan ons identiteit. So, ek het bietjie gedink aan mense in die Bybel wat gesukkel het met hulle identiteit. En daar's so baie. Maar een van die mense wat die meeste gesukkel het in my opinie, is Jakob. So, Jakob en Esau was broers gewees en Esau was die eersgeborene en Esau het die blessing gekry en hy het van sy pa af sou hy die blessing gekry het, maar Jakob het altyd minderwaardig gevoel, hy het altyd gevoel dat hy nie goed genoeg is nie. En hierdie identiteit was oor hom gespreek, dit was oor hom gegee, sy naam beteken fisies trickster of heelgraf, in die maas en moederskoot het hy sy broers haak gegryp, want hy wou eerste wees. En die wereld het hierdie identiteit oor sy lewe kom spreek en vir 'n rukkie het hy dit aanvaar, vir 'n rukkie het hy in daai identiteit geleef. Hy het sy broer se blessing probeer steel, hy het homself vermom en gemaak of hy sy broer is. Hy het sy broer se erfporsie gevat en al hierdie dinge het hy gedoen omdat hy hierdie wereldse identiteit aanvaar het. Omdat hy nie gekyk het wat God oor sy lewe is nie, omdat hy nie gekyk het wat God se purpose en identiteit oor sy lewe is nie. En ons sien dat hierdie identiteit krisis, hierdie identiteit van die wêreld wat hy aanvaar het, soveel seer veroorsaak het. Dit het vir hom en sy familie soveel drama veroorsaak, soveel seer veroorsaak. Maar jy sien, hy het nooit goed genoeg gevoel nie. Hy het nooit gevoel dat hy die aanvaarding kry nie, selfs al het hy hierdie dinge gedoen wat die mense van hom verwag het. Selfs al het hy die dinge gedoen wat sy ma van hom verwag het, het hy nooit goed genoeg gevoel nie, het nooit aanvaar gevoel nie. Toe hy in die identiteit leef, het hy net nog meer rejection ervaar, nog meer seer ervaar. En hy moes vlug. En jy sien, die dag toe hy Jesus ontmoet het, die dag toe hy ontmoeting met God gehad het en met God gestoei het, sê die Bybel, toe het God
sy ware identiteit oor Jakob kon spreek. Toe eers kon Jakob ervaar wie God sy is. Toe eers kon Jakob ervaar wat sy identiteit God oor sy lewe kon spreek het. En God het vir hom 'n nuwe naam gegee. Hy sê, jy is Israel. En Israel natuurlik is God se volk gewees in die Bybel. God se volk is uit Jakob uitgebore, uit Israel uitgebore. Jy sien, toe Jakob hierdie ontmoeting met God gehad het, sê dit dat hy het gestoei met God en hy het hom nie gelos tot hy antwoord gekry het nie. En naderhand was Jakob se juk uit sy potjie uitgeslaan en ons kan sien dat daar drie verskillende veranderinge in Jakob se identiteit was. Drie veranderinge wat gebeur het toe hy hierdie ontmoeting met God gehad het. Eerstens fisies was natuurlik sy heup gewees wat uit die potjie uitgeslaan het. Tweedens emosioneel. Na hierdie ontmoeting met God, nadat hy hierdie identiteit aanvaar het, het hy vrede gemaak met sy broer en sy die res van die familie. En kon hy vir die eerste keer ooit ware geluk en ware aanvaarding ervaar oor sy lewe. En derdens, geestelik, het hy God se identiteit aanvaar oor sy lewe en God se volk is uit hom uitgebore. So 'n amazing story wat God oor sy lewe geskryf het, het hy ervaar en is uit sy lewe uitgebeur. Het uit sy lewe uitgebeur. So God het reeds hierdie identiteit oor my en jou lewe gespreek, waar ons gelees het in 1 Petrus 2. God het reeds van al die dag wat jy gebore is, nog voor dit. Die Bybel sê, toe jy nog in jou ma se moederskoot was, het hy sy plan en sy storie oor jou lewe geskryf. Hy het hierdie identiteit reeds vir jou gegee. Maar ek en jy moet die stap vat om dit te aanvaar en ervaar. Ek en jy moet die bewuslike besluit maak om te gaan. Ek aanvaar hierdie identiteit. Ek wil in hierdie identiteit leef wat God vir my kom gee het. Ek wil as 'n royal priest leef. Ek wil as 'n holy nation leef. Ek wil anders te wees. En ek wil meer as enigiets kind van God wees. En wanneer ons hierdie identiteit aanvaar, begin ons lewens verander en ons gaan ook fisies, emosioneel en geestelik veranderinge sien in ons lewens en in ons identiteit, in ons karakter. En ons lees hierdie in Kolossense 3 vanaf vers 12. Dit sê, julle is die mense wat God uitgekies het, wat hy geheilig het en wat hy lief het. Daarom moet julle die volgende soos klere aantrek. Liefdevolle deernis, vriendelikheid, nederigheid, sagmoedigheid, geduld, verdra mekaar en as enigeen 'n klagte teen iemand anders het, vergewe mekaar. Vergewe mekaar soos die Here julle vergewe het. Die heel belangrikste wat julle moet aantrek is die liefde. Die liefde bind alles volmaak saam. Verder, laat die vrede van wat Christus bewerk het in julle lewens die deurslag gee. Want as lede van een liggaam is julle tot vrede geroep en wees dankbaar. Laat die rykdom van alles wat Christus ons leer, julle leefstyl bepaal. Ons lewens moet verander word deur dit wat God vir ons leer. Met alle wysheid moet julle mekaar onderrig en mekaar die regte pad wys. Sing met dankbare harte psalms, lofsange en geestelike liedere tot eer van God. Verder, doen alles, of dit nou met woorde of dade is, in die naam van die Here Jesus Christus. So is julle altyd besig om hom deur dank aan God die Vader te bring. Jy sien, hierdie vers leer vir my en jou hoe ons lewens fisies, emosioneel en geestelik gaan verander wanneer ons ontmoeting met Jesus het, wanneer ons identiteit in hom gevestig is. Dit leer vir ons hoe ons ander mense moet hanteer, hoe ons na onsself moet kyk en hoe ons na God moet kyk en sy liefde moet uitstraal vir die wêreld daarbuiten. Jy sien die vers wat sê, hierdie is die klere wat jy moet aantrek en jy moet net hierdie klere aantrek. Laat my dink aan 'n ambassador vir 'n spesifieke brand. Jy sien, as 'n persoon 'n spesifieke brand sy ambassador is, gaan hy net daai klere adverteer, gaan hy net daai klere dra en represent vir die mense om hom. Hy gaan nie ander brands van klere aantrek en net doen wat hy wil nie. Dan sy nie 'n goeie ambassador nie. En ek en jy is geroep om ambassadeurs vir God se koninkryk te wees. Ek en jy is geroep om ambassadeurs te wees vir hom hier op aarde. En as ek en jy goeie ambassadeurs wil wees, moet ons net sy waardes, sy liefde,
en sy morele waardes uitstraal vir die wêreld op uit. Ons moet net sy standaarde uitstraal. Ons lewe moet net God se koninkryk reflekteer. Want dan sal ander mense sien hoe goed hy is. Dan sal ander mense sien hoe liefdevol hy is. Dan sal ander mense hom sien vir wie hy regtig is. Hulle sal sien dat dit die moeite werd is om hom te volg. Maar hoe lyk hierdie prakties? Hoe pas ek hierdie goeders prakties in my lewe toe? Hoe aanvaar ek God se identiteit oor my lewe en hoe straal ek dit uit vir die wêreld op buite? En ek het drie punte wat eenvoudig is en wat dalk klisjé klink, maar ons moet dit elke dag prakties in ons lewens doen. As ons hierdie 'n sukses wil maak, as ons suksesvol God se identiteit oor ons lewens wil aanvaar. Eerstens, moenie probeer wees soos die wêreld nie. Ons het dit oor en oor en oral gehoor. Maar as ons as kinders van God wil opstaan, moet ons ophou om te probeer inpas vir die wêreld. Moet ons ophou om probeer dinge doen wat hierdie wêreld van ons verwag. Want dan gaan ons nooit waarlik in ons identiteit van God kan leef nie. Gaan ons nooit waarlik as kinders van God kan leef nie. Want die wêreld gaan ons probeer distrek, die wêreld gaan probeer om ons aandag af te trek. So hou op om te probeer inpas by die wêreld. Tweedens, hou vas aan God se beloftes en sien jouself deur sy oë. Die Bybel is 'n boek vol beloftes, 'n boek vol dinge waar God vir ons sê wie ons is, hoe hy ons sien, hoe lief hy ons het. En ons moet hierdie goeders oor ons lewe begin spreek, ons moet hierdie waarhede begin vasmaak in ons harte. Want dis die enigste manier hoe ons die duivel en die wêreld se attack teen ons lewens gaan counter. Dis die enigste manier ons standvastig gaan bly wanneer die duivel leuns oor ons lewens kom spreek, wanneer die duivel obstacles in ons lewens kom spreek. Jy sien, God is myn jou creator. Net die creator van iets kan die waarde van dit bepaal. Net die kunstenaar kan die waarde van sy kunststuk bepaal, want hy weet wat die storie agter dit is. Hy weet hoeveel moeite en tyd daarin is. Net die bakker kan die waarde van 'n koek bepaal, want hy weet hoeveel tyd hy daarin gesit het. Hy weet wat se bestanddele daarin is. Net ons creator kan ons waarde en ons identiteit bepaal. En ons moet ophou om toe te laat dat ander mense inspraak het, dat ander mense 'n sê het oor ons identiteit. En derdens, ons moet onthou dat die God wat in ons is, soveel groter is as enige iets of enige iemand in hierdie wêreld. Soveel keer raak ons mismoedig, soveel keer wil ons opgee op lewe, soveel keer voel ons dat dit nie die moeite werd is. Ons voel dat ons nie hier moet wees nie, ons voel dat ons nie 'n purpose het in lewe nie. Maar God kom vandag en hy sê vir jou, my kind, jy is goed genoeg. You are chosen, you are loved. And you have a purpose. Ek het jou gekies op jou naam. Ek weet hoeveel haar op jou kop is. Jy is meer as goed genoeg. Kom ons sluit die oor en bid ons aan. Here, baie dankie dat u vandag hierdie woord net weer kom refresh het in ons harte. Net weer kom nuut maak en ons weer kom herinner het aan ons ware identiteit wat in u lê. Hier is soveel keer raak ons misboerig, soveel keer raak ons afgetrek in hierdie wêreld in. Soveel keer kry ons seer, omdat ons identiteit gaan soek in die wêreld. Omdat ons identiteit gaan soek in werk of skool of akademie of sport of vriende of kuiers of familie of geliefdes of meisies of kerels of mans of vrouens. Hier ons besef vandag dat hierdie goeders nooit vir ons standvastigheid of ware identiteit kan gee nie. Want ons kan ons werke verloor, ons kan 'n besering doen en nooit weer sport doen nie. Ons kan geliefdes verloor. Here, die wêreld is so onseker, veral in hierdie tyd. Maar U is die enigste een wat standvastig is en dankie daarvoor, Here. Here, ons aanvaar vandag ons identiteit as kinders van God. En ons wil kom sê dankie daarvoor, dankie dat U dit moontlik gemaak het. Dankie dat ons kan weet dat ons 'n royal priesthood is, dat ons 'n holy nation is. En meer as dit, dat ons kinders van die God van die heelal is. Here, dankie dat U sê dat ons goed genoeg is. Dankie dat U ons vergelyk met galaxies en sê, my kind, jy is so waardevol. Jy is so geliefd, jy sal nooit verstaan hoe ek oor jou voel nie. Here, en ek wil bid dat elke persoon wat hierdie vandag hoor, dat hulle daai woorde sal hoor van U af vandag. Dat hulle dit sal ervaar en aanvaar. Dat hulle hierdie identiteit sal opvat. Dat hulle lewens sal verander, fisies, emosioneel en geestelik. Dat ons lewens sal begin lyk in Kolossense 3.
dat ons goeie ambassadors van U koninkryk sal wees. Heer, ek wil vandag spesifiek elke persoon wat siek is, voor U kom neerleer. Mag U hulle regtig genees, mag U hand oor hulle wees, mag hulle U liefde en U nabyheid ervaar in hierdie tyd, Heer. Elke persoon wat iemand aan die dood afgestaan het, Heer, mag U saam met hulle wees, mag hulle besef dat U hulle vashou, dat hulle nooit alleen is, Heer. Heer, en dat hulle regtig voor kan weet dat U 'n goeie God is. Maak U saak van die omstandighede, maak U saak die sleg wat gaan nie. U bly goed. Heer, ek wil bid vir elke persoon wat onseker en bang is in hierdie tyd. Mag U vrede oor hulle kom. Vrede wat alle verstand te bowe gaan. Mag ons weet dat U vir ons goeie planne het. Planne van voorspoed en nie teëspoed. Ek bid dit in U naam alleen. Amen. Baie dankie dat jy vandag vir ingeskakel het en ek hoop dat hierdie boodskap vir jou regtig 'n goeie boodskap is, dat dit vir jou boodskap van hoop is en dat jy dit in jou hart sal vasmaak. Maak seker jy skakel in vir hierdie sonderse dienste en maak seker jy skakel in volgende week, Monday Motivation, Woensdag als vir Girls en weer Vrydag vir ons podcast. Geseënde naweek en geseënde week verder. Tot ziens.